Allei Bleu Shiraz Rosé is 'n heerlike droë rosé wat die ideale pasmaat is vir al fresco styl middagetes. Van dit smaak heerlik saam met sterk geure soos ansjovis, knoffel en ander speserye. Ek dink dit is veilig om te sê ons is nou behoorlik in die lente na verlede week se koue en ek is opgewonde om meer vars en kleurvolle kos op julle borde te kan sit. Nou ek maak vandag 'n Niçoise garnaalslaai. Oorspronklik is dit meer Europees of om presies te wees Frans en van die dorpie Nice. Nou ek gaan dit verseker so op 'n bietjie van 'n Suid-Afrikaanse kinkel gee. Nou die slaai het heerlike vars bestanddele soos kraakvars, groen slaaiblare, sagge gekookte eiers, groenbone, vars tomaties, olywe, avokado en die lekkerste een is hierdie goudbruin krakerige gebakte aartappels. Nou tradisioneel gebruik hulle vleis soos byvoorbeeld tuna, maar ek gebruik vandag garnale wat jy ook koud kan bedien natuurlik. Nou kom ek wys jou net wat doen ek met die garnale. Dit is baie eenvoudig en baie maklik. Ek het botter wat hierso in my pan besig is om te smelt. En dan vat ek nou net hierdie garnale en ek het die gebruik wat reeds die skilletjie af is en die stert af is en dit wat skoon gemaak is. So dit gooi jy nou net alles hierso in die pan as jy so maak. En dan al wat nou bykom is natuurlik sout en peper. Dit moet net van so opsit. En dan sit twee ander bestanddele wat ons gebruik is vars suurlemoensap wat jy net so 'n bietjie op kan uitdruk. En dan hier, natuurlik, julle ken hierdie een. Ja, ek hou van hom. Dis 'n bietjie suurlemoensies wat ek ook net so opsit. En dan laaste bietjie net so klein bietjie vars petersilie. En dan al wat jy nou doen, hy kan nou net so lekker braai. Ek gaan hierdie een gebruik. En dan kan jy hom nou net so in hy, kyk hy word mos, hy is pink, maar hy moet nou so lekker pink kleur word. Kan hy nou net hierso braai en daai die bietjie waterigheid wat daar is gaan nou verdwyn en dan gaan daai olie hom lekker braai dat hy tot so mooi kleur is. Nou as ek terug is, begin ek die slaai bestanddele, dan gaan ons dit pak dat julle kan sien hoe mooi die kleure saam lyk. So ek wil vandag vir julle wys 'n slim manier om 'n slaaibord te pak vir ingeval daar iemand om jou tafel sit wat dalk nie iets eet nie. Dan kan hulle rondom dit skep en tog lyk dit die slaai steeds mooi en fantasties met al die verskillende kleure en die teksture op die bord. En die beste is jou slaai lyk soos 'n kosprentjie uit 'n boek. Nou ek gaan dit in 'n groot slaaibak of 'n bord bedien en dan sal ek jou later wys hoe jy dit ook individueel op bordjies kan doen of opdien. Nou die belangrikste is om die bak in jou gedagtes te beplan en in dele op te deel. Amper soos pizza snye en al wat jy dan doen is om dit te pak. Nou ek dink die beste gaan wees as ek dit vir jou demonstreer. Nou ek het vroeër van die bestanddele genoem, volg net fyn wat ek nou gaan doen. So ek het slaaiblare in die bord alreeds gesit en alhoekom ek dit lyk verskriklik baie, onthou jy kan nou net eintlik al die lekkerte bo afskep, maar dis maar bloot eenvoudig net om bietjie die bord te lig. So ek het slaaiblare ingesit. Ek het al begin hierso met die boontjies wat ek so in een deel sit en hulle kan jy dan nou net so pak. Volgende het ek dan nou van my lekker geroosterde aartappels en hulle gaan ek sommer hier langs aan so pak. Ek hoop ek gaan nou genoeg tyd hê om vir jou alles te wys. Ek pak hulle net so hier en dan nou volgende kan ons so die avokado kan ons so daar aan die een kant pak en ek het hulle ook net afgeskil en so in reepies gesny. Volgende het ons dan ook lekker hard gekookte eiers of eintlik moet jy hom so kook dat hy so bietjie nog geel en sag is. Ek sien myne het bietjie overcook. Ons wil hierso net te harde eiers hê nie. Dan pak jy hulle net so. Volgende kan jy sommer so lekker handvol tomaties vat en hulle hier in die ander deel pak. En dan het ons natuurlik so 'n bietjie rooi eie wat ek hierso gaan plaas. En dan laaste gaan jy dan nou van jou garnale hier aan die ander kant pak.
En dan die laaste wat ek het, ek gaan dit nie doen nie, ek gaan nou vir jou wys, is olywe, groen en pers olywe en dan bietjie petersilie. So ek dink jy kry 'n idee van die hopies bymekaar sit waarvan ek praat. Vir die slaaisous kan jy jou eie maak. Ek het wel 'n gekoopte citrus slaaisous wat ek gaan gebruik. Nou onthou jy kan die bestanddele byvoeg of weglaat wat jy wil. Dis absoluut jou kosvoorkeure. As ek terug is, wys ek vir jou hoe 'n individuele bord ook gepak kan word. Die Allei Bleu Shiraz Rosé is 'n heerlike droë rosé wat die ideale pasmaat is vir al fresco styl middagetes. Want dit smaak heerlik saam met sterk geure soos ansjovis, knoffel en ander speserye. Ek staan in pouse vir 'n prentjie met my bord. Nou as jy die slaai as 'n bykos voorsit, kan jy dit net so op die tafel plaas. Kyk net hoe pragtig vars en kleurvol lyk die bak van my. Nou of as jy dit as 'n voorgereg wys of wil bedien, wys ek jou nou hoe kan jy dit eintlik net so op 'n klein bordjie presies dieselfde doen. So ek gaan eintlik maar doen wat ek nou gedoen het. En 'n oulike idee is ook hierdie is daai groot groen gewone slaaiblare wat ons gewoonlik ken wat so in die kop is. Nou jy kan hom eintlik nou so op 'n bordjie sit, dan pak jy nou so 'n bietjie van elke een van hierdie so daarin. Dan kan jy hom eintlik net so toevou en dan hap jy hom sommer so. So dis ook 'n slim idee, maar ek het sommer hierdie bakkie weer gevat en dan gaan ek basies presies weer dieselfde doen. Ons sit ons boontjies hier in en ek sien my botter van die koue hierso in die studio hier het nou al bietjie weer hard geword. En dan vat ons van hierdie aardappeltjies en dit plaas ons daar. En dan nou, dis presies dieselfde wat ek nou gedoen het. En dan kan jy nou net jou tomaties daarso sit, bietjie rooi eie. En dit gaan maar eintlik net om jou kleure verskillend te pak en te doen. En dan hierso 'n bietjie van die garnale en dan jou laaste net so 'n paar olywe. En dan heel laaste jou eiertjies so hier aan die kant. En dan nou so 'n bietjie petersilie, swartpeper en natuurlik jou sous. Geniet die heerlike lenteslaai en natuurlik ook jou Saterdag. Die resep is op ons ontbytsake webtuiste en ook op ons Facebookblad.